Ik heb ook gewoond, of ik kan tijd om voor die 100 te komen. Want ik ben baie bezig met studies en met werk. En ik denk dat is juist die punt. Om, maak nie saak hoe bezig jy is nie, om juist te commit vir die 100 dae. Want dan leer jy hoe om in jou besige skedule tyd te maak vir die Here, tyd te maak om stil te word en tyd te maak om aandag te gee aan jou geloofsgewoontes. So ek denk dit maak nie saak hoe bezig jy is nie, waarmee jy bezig is nie. Dit is juist vir daardie rede dat jy dan moet commit vir die 100 dae om te leer hoe om genoeg tyd te maak.